Die jaarlikse Agri Megaweek in Bredasdorp het oudergewoonte belanghebbendes van heinde en ver gelok en landbou was op almal se lippe. Maar dit was die vierige debatsessies waarin die landbougemeenskap veral belang gestel het. Minister Senzeni Zokwana het onder meer die belangrikheid van samenwerking tussen gevestigde boere en opkomende boere beklemtoon en voedselsekerheid benadruk. Maar dit is die vlaag geweld op plase wat deurgaans sterk in sy toespraak deurgekom het. What we need to do therefore is to create a forum in which we can debate this matter. We have spoken to AFRI Forum. We need to have our second meeting to look at the programs we can do together as government and AFRI Forum and farmers so that we merge them with the communities. We get everybody on board. Die DA se woordvoerder oor landbou, Anet Steyn, was egter nie beïndruk met Zokwana se toespraak nie. Sy meen daar het nog nie veel gekom van die minister se beloftes wat hy sedert sy aanstelling gemaak het nie. Sy glo Zokwana moet eerder die kwessie van grondhervorming met boere bespreek. Ek glo dat as die minister van landbou moet hy met gesprekke met boere aan die gang sit om te hoor wat is hulle vrese oor die grondhervormingsproses sodat hy binne die kabinet die boere se vrese kan oordra dat hy binne die kabinet die leiding kan neem van die landbou se kant af. As daar 'n paar kwessies is waaroor Zokwana en Steyn wel saamstem, is dat daar meer vroue tot die landboubedryf moet toetree en dat die bedryf meer jong mense moet lok. Percival Young, Enies, Bredasdorp in die Weskaap.